zachtjes en teres die roepstem van Jezus. Hij roept voor jou en voor mij. Ik groet u vanochtend in die naam van God, wat altijd in alles en in allemaal is. Ik groet u in die naam van Jezus, wat altijd in jou is. En ik groet u in die naam van die Geest van God, wat altijd door jou andere mensen wil bereiken. Waar je op die oomblik emotioneel jezelf bevindt nie. Je weet, om emotioneel op een plek te wees, betekent niet noodwendig dat jij werkelijk op die plek is nie. Want je ziet een belevenis en die werkelijkheid is nooit eindelijk diezelfde nie. Want je ziet een belevenis is eindelijk die emotionele ervaring van die werkelijkheid. En daarom hebben mensen een belevenis voor mensen laat voelen dat ze werkelijkheid. Nou, dat kan ook zo wees. Maar weet je, Elia het een hoogtepunt gehad op Karmel. Maar net terug daarna het hy emotioneel op een laagtepunt geweest, onder die besembos. En hier die Elia het God in hier die laagtepunt gesoek. En toen God vir hom gesê, gaan staan daar bij een grot. Want onder die besembos wou Elia net doodgaan. Hy het gesê, ek wil nie meer leef nie. En toen God gekom en God gesê, kijk, kijk waar sien jy my? En toen het daar een geweldige rukwind gekom, een storm, en God was nie daar nie. Jy weet, in ons leven is daar soms so rukwind, dit skeer alles stikkend in jou leven. En even skielik vind jy, maar God is nie daar nie. God is nie noodwendig in daar die storm nie. En toen kom God, en God sê vir hom, gaan kyk, en daar is een aardbeving. En weet jy, aardbeving is een verskriklike ding ook in jou leven. Dit skud jou fondatie. Dit stik en dit maak stik en breek. En weet jy wat, God was nie daar nie. Elia het God nie daar gevind nie. En dan is daar een vuur. En weet jy, een vuur verteer, ek het gesien, hoe lyk een plek wat afgebrand is. En in hierdie vuur was God nie. En dan gebeur daar een wonderlijke ding. Daar kom een sachte windjie. En in die sachte windjie het Elia Godse fluisterstem gehoor. En het geweet, God is hier. Je weet, God is eindelijk iemand wat nie met rukwinde en storms en aardbevings en vuur in jou leven wil kom nie. Het is somtijds gewoonlik die lewe wat dit aan ons doen. Die lewe bring storms, die lewe bring aardbewings, die lewe bring hierdie vuur in ons levens. Maar weet jy wat, as God werkelijk met jou wil praat, gaan soek om in die stilte. God praat die meeste van die tyd in die stilte. En daarom hoor mense om nie meer nie. Want mense ken nie meer stilte nie. En daarom hoor mense Godse stem nie. Ek hoop in hierdie preek vanoggend, gaan jy ergens een belevenis met God hê. Want dis waarvoor ek gebid het. Een dienst kan maar net nog een dienst wees. En jy kan uitstap en sê, was een goeie preek of slechte preek? Ek wil nie hê dit moet gebeur nie. Dan moet iets met jou gebeur. Want daar hierdie week met my iets gebeur. En mag die Heere dit ook vir jou doen vanoggend. Miskien in een stil, die stilte van een aanwinkie. Kom ons bid saam. God, U is hier teenwoordig. Ons is vanoggend hier om U te ervaar deur U woord en deur U gees. En ons wil vanoggend, soos Moses van ouds, ons skoene uittrek
omdat ons op heilige grond staan. U is hier om nie net met ons te praat nie, maar zodat ons ook u kan beleven en dat hierdie belewenis ons levens kan veranderen. God, U is, zodat ons kan wees. U is, zodat ons kan wees. En ons wil meer en meer, soos U wees. Jesus, U het gekom, zodat ons in U onszelf zal ontdekken, zoals U ons eindelijk oorspronkelijk gemaakt het. Jesus, U het mense se lewens aangeraak. U het hulle gevat. U het hulle genees. En U is vanoggend hier om ons persoonlijk te kom aanraak, zodat ons U kan ervaar en beleef. Geest van God, U is nie net in ons nie, U wil deur ons ander mense bereik. Met ons liefde, met ons omgee, zodat mense U in en deur ons sal belewe. Dankie dat U ons as mense gemaakt het. Lichaam, siel en geest. Ons is driedimensioneel en daarom is ons ook mense met een gevoel. Het ons so gemaak. Want sonder gevoel kan ons nie ervaar nie. En sonder ervaring kan ons nie leef nie. Want dan word die wereld maar net een plek en nie een plek waar ons U elke oomblik kan kom beleef nie. Kom nou en wees U by ons elkeen op hierdie oomblik in Jesus' naam. Amen. Esegiel 1 vers 4. En Esegiel was een van die profete wat baie gesigte gehad het. En hy het wat hy gesien het in sy geestesoog, het hy neergeskryf. Maar vir my is het eintlik Esegiel se ervaring wat hy beskryf het. Dit wat hy van God ervaar het, het hy beskrywe. Want hoe beskryf jy God? Maar in Esegiel kom deur beelde en hy probeer vir ons sê wie en wat God werkelijk is. En in Esegiel 1 vers 4 lees ons van een van hierdie gesigte van Esegiel. Ek het 'n gesig gesien en ek wil dit vertaal as ek het 'n belewenis gehad. Ek het 'n belewenis gehad. Daar het 'n storm uit die noorde gekom, een groot wolk, vlamme het heen en weer geflits, en daar was een helder skynsel om die wolk. Van binnen uit die vuur uit, het het geblink, soos gloeiende wit metaal. Hoorie, Esegiel het iets beleef. Hy probeer het in woorde sê, want hy beskryf eintlik hoe hy God ervaar het. En toch, bly dit een menselike ervaring van wie God is. Hoe beskryf mens God regtig? Ek het gesê, 'n ervaring is nie noodwendig die werklikheid nie. 'N ervaring is 'n emosionele belewenis wat jy probeer beskrywe.
En so het Esegiel nou God ervaar. En daar is die Bijbel, waarop ons beskrywe, hoeveel mense ervarings met God gehad het. En hulle het vir ons neergeskryf. En uit hierdie beskrywing, beleef ons iets van God. Adam en Eva, het die eerste mense wat ervaring van God gehad het. Hulle het God ervaar in 'n aandwinkie. Hulle het gesê, God wandel deur hierdie aandwinkie. Dis 'n belewenis. Is God 'n windjie? Is God 'n aandwinkie? Nee, natuurlik nie. Maar Adam en Eva het God so belewe. En ek dink ons het al dit belewe. Ons sit daar in die tuin of ons loop en ewe skielik is daar 'n koel windjie en uiteindelik ervaar ek iets van God. Adam en Eva. En toe hulle gesondig het, het hulle ervaar dat hulle kaal is. Jy sien, sonde laat jou ervaar dat jy naak is. Dit jy het 'n ervaring van ek is gestroop. Dis 'n ervaring. En toe het Adam en Eva ook ervaar hoe dat God hulle toemaak met sy liefde. Sonde het hulle kaal gemaak en God het hulle bedek. Gaan lees maar. God het velklere gevat en aangetrek. Jy sien, dis alles belewenisse om iets van God te vertel. En julle elkeen wat hier sit, het ergens in julle lewens al 'n ervaring van God gehad. Jy het probeer beskrywe vir iemand. En iemand verstaan dit nie, want hulle het dit nie beleef nie. Jy het dit beleef. Maar jy beskryf dit. Party mense wil hê dat almal moet God beleef soos hulle beleef het. Dan word jou belewenis 'n werklikheid. Nee. Elkeen beleef. Vat liefde. Party mense raak rasend verlief. Hulle sing liedjies en hulle skryf gedigte. Ander ouens, weet sê, so wat een ou gesê het, ons sit in my studeerkamer, die vrou sê, ek weet nie of my man my lief het nie, hy sê, ek het 25 jaar gelede voor die kansel van gesê, en dis lang, dis genoeg. Jy sien, ek dink nie is genoeg nie, 25 jaar gelede. Nee, jy sien, party mense beleef liefde, emosioneel, baie meer as ander. Maar dis nog steeds liefde. Verstaan jy wat ek sê? En ek kan nie my belewenis jou belewenis maak nie. Kom ons gaan kyk na 'n paar plekke en as die tyd my inhaal, gaan ek stop. Maar daar is soveel wat ek vir jou kan sê vanoggend. Maar ek wil by die eerste persoon begin en dit is Jakob. Jakob beleef, luister mooi, Jakob beleef God in 'n worsteling. Jakob beleef God in 'n worsteling. Jy kan het gaan lees, daar in Genesis 32. Want jy sien, Jakob was 'n bedrieger, sy naam beteken bedrieger. Hy het mense bedrieg, hy het sy pa bedrieg, hy het sy skoonpa bedrieg, hy het sy eie broer bedrieg, hy was 'n bedrieger, sy naam beteken hakskeenbuiter. Hulle was 'n tweeling gewees, en toe is hulle gebore, jy weet, Esau en Jakob. En Esau is eerste gebore, en daar word gesê, Jakob het hom as hakskeen gegryp, hy wil hom terugtrek, want hy wil eerste gebore word. Dit is nog maar steeds verhaal. Die feit bly bestaan, is Jakob was 'n bedrieger. En Jakob se bedrog het hom altyd laat vlug. Jy kan maar kyk in ons samelewing. Bedrieërs vlug altyd. Hulle het nooit 'n vaste adres nie. Hulle het nooit 'n vaste adres nie, want hulle vlug altyd vir hulle bedrog. En Jakob was so. En toe hoor hy Esau op pad en hy weet sy lewe is in gevaar. En wat doen Jakob? Hy het almal weggejaag en hy's alleen waar by Jabok. En wat gebeur? Hy engel het met hom geworstel. Hy het met God geworstel. Tot het lig geword het. Soveel so dat hy sy heup is uit lid uit gewees. Want jy sien, as jy met God worstel, is daar soms letsels in jou lewe. Sommige worsteling met God het letsels. Emosionele letsels ook. En dan sê Jakob vir God, ek gaan u nie los voordat u my seën nie. Want jy sien, Jakob het God ontmoet in 'n worsteling. En God verander Jakob se naam na Israel toe. Hy sê nie meer bedrieger nie, maar 'n vader van die nasies. Jy sien, wat God wil jou lewe verander. En soms vat dit 'n worsteling. 'n Worsteling om te kom by die plek waar God jou wil hê. En hy maak van jou iemand wat hy bedoel het jy moet wees. En Jakob word vir die eerste keer die mens wat God hom bedoel het om te wees. Nie 'n bedrieger nie, maar 'n vader van die nasies.
Jakob het God beleef in de worsteling. Die tweede ene, Moses, beleef God bij een brandende bos. Moses beleef God in een brandende bos. Jylle ken Moses jylle verhaal, dat beteken uit die water uitgehaal om te huis, sy maat om, hulle het om daar in een mandjie gesit, en Farao se dochter het om uit die water uitgehaal, en sy gee om die naam Moses, en Moses beteken uit die water gehaal. Maar weet jy wat, hierdie Moses moes vlug, want hy het ook een man doodgemaak, en hy het vir 40 jaar gaan skape oppas vir sy skoonpa Jethro. En in hierdie woestijn het hy vir God gewag. Hy het uiteindelik gewag. Hy sê, God, ek is seker nie bedoel om net my lewe lang een skaapwagter te wees nie. En dan na 40 jaar, een brandende braambos, en Moses beleef God. Hy kom nader en God sê, trek uit jou skoene, heilige grond, sien belewenis met God. En dan vraag Moses, wie is hy? En dan sê God hierdie woord, ek is. Ek is. Jy sien, God het nie een naam nie. My moet jy my sê, God het nie een naam nie. God is altyd alles en allemaal. Nie een naam nie. God is altyd, nie nou en dan nie, nie van gister af nie, van ewigheid tot ewigheid. In alles en in allemaal. Maar jy sien, God sê, ek is, hoor mooi, sodat jy kan wees. Ek is, sodat jy kan wees. En Moses word die man wat God voorberei het, om een van die grootste leiers van alle tyd te word. Hy het die volk Israel uit die Egypte land uitgelei. Want hy ken Farao, hy het in Farao se huis groot geword. Hy ken die woestijn, want hy het die woestijn 40 jaar, jy weet 40 jaar woestijnkunde, laat jy die woestijn ken. En Moses was die man wat die beste bekwaam was om dit te doen. Jy verstaan my boete, jy sit hier vanoggend. En God wil jou ontmoet. Nie noodwendig in die kerk nie. Daar in die veld. Daar in die woestijn. Jy loop daar alleen. En ewe skielik word daar die stukkie grond. Daar die stukkie grond. Heilige grond. En ek dink julle boere weet waarvan praat ek. En jy beleef God. En God sê vir jou, ek is. Ek is altyd by jou. En ek sal altyd by jou wees. O, my boete, my sussie, weet jy, die derde persoon wat ek met jou wil praat is, Samuel ontmoet God in die kerk. Ja, soms ontmoet mense God in die kerk. Samuel, sy naam beteken natuurlijk van God gebid, want sy ma Hanna kon die kinders sê nie, sy het gebid en gevra vir een kind, en God geef vraag vir Samuel, en sy noem hom Samuel, ek het van hom God afgebid. En sy vat hom, sy sê, ek beloof jy, ek gaan hom groot maak in die tempel, ek beloof jy, hy gaan een man van God wees, en sy het hom teruggevat tempel, toe daar by Eli, en hy word groot in die tempel. En dan slaap hy, nie, in die kerk, en dan hoor hy, een stem, Samuel, Samuel, en hy weet nie wie praat met hom nie. Een belewenis. Sê werkelijkheid nie, is belewenis. En hy hartelijk van Eli toe, sê roep jy my, hy sê, ek slaap rustig, sê ouman. Tweede keer, Samuel, Samuel, gaan weer na Eli toe. Eli sê, man, as God weer roep, as hierdie stem weer sê, sê net, hier is ek, die diensknecht luister, die derde keer. En Samuel het een ongelooflike ervaring met God. En Samuel word een gesalfde van God. En Samuel gaan salf die grootste koning van alle konings, David. Jy sien, Samuel is een man van God. O, my boete, my sissie, weet jy hoe mannen van God is daar in die wereld, wat hier God geroep is? Hulle noem ons dominees geroepenis. En weet jy, dit is so, een predikant kan eindelijk net een predikant wees, as hy geroep is. Hy moet voel, hy is geroep. Ek kan niks anders doen nie. Een jonge ookie kom na my toe en sê, ek wil een dominee word. Of ek wil een prokureur word. Ek sê vir hom, gaan word een prokureur. Hy sê, hoekom? Hy sê, weet jy wat? Ek sê vir hom, weet jy wat? Jy kan net een dominee word, as jy niks anders kan wees nie. As het een dominee is, of een prokureur, vir dominee of een dokter, niks verkeerd nie. Maar een geroepene sê, ek kan niks anders wees, as wat God my geroep het nie. 40 jaar, is ek predikant. Kan niks anders wees nie. Billy Graham is geroep.
Hy preek vir 'n wêreld. Hy het gesê the world is my pulpit. En hy lei duisende en duisende mense na die Here toe, 'n groepene. Maar hierdie Samuel het 'n belewenis met God gehad. Ek sit as 'n jong seun op 19-jarige ouderdom in 'n kerk in die dorp waar groot geword het. En 'n predikant preek en hy preek oor Saggeus wat ek nou oor gaan praat later. En ek hoor toe hy van Jesus vir Saggeus sê ek moet vandag by jou tuis gaan. Toe hoor ek die stem in my kop. En ek spring in die kerk op vir die eerste keer in my lewe en ek skreeu dit uit. God wees my sonder genadig want ek was op daardie pad reguit op pad hel toe. En ek roep uit. Die predikant sê daai jongman wat nou gebid het. God het jou gehoor. En God het vir jou 'n plan in jou lewe en ek het nog nooit getwyfel nie. Dis 'n ervaring. Ek kan nie vir jou sê ek het 'n stem gehoor nie. Ek kan nie vir jou, maar weet jy wat? Was 'n ervaring wat my lewe verander het. Samuel, ontmoet God in 'n kerk. Maar weet jy wat? Elia ontmoet God onder 'n besembos. Weet jy wat? Hy lê daar onder die besembos. Hy wil nie meer lewe nie. Ons noem dit depressie. Hy is so depressie, dat hy sê, ek wil nie meer lewe nie, ek het alleen oorgebly. Ken jy die plek, waar jy alles verloor het? Ken jy die plek, waar jy voel, God het jou verlaat? Elia was daar, rikkie van tevore het op die Karmel gestaan, en hy het die klomp Baalpriesters uitgedaag, en hy het oorwin, en net rikkie daarna, vlug hy vir 'n vrou, let wel, Jezebel, pas op vir 'n vrou. Somtijds, die gevaarlikste ding in jou lewe, ons noem vandag nog vrouwens, wat oor hulle mans wil heers, Isabel. Nou wie wat, hy sê, asseblief moet nou nie van mense sê, al die vrouwens is Isabels nie, asseblief nie. As een Isabel onder duisend miljoene. En Elia vlug, en hy onder 'n besembos, hy wil nie leef nie. En dan sê, weer 'n belewenis, weer 'n belewenis. Hy hoor God sê, wat soek jy hier Elia? Ek het jou nie geroep vir 'n besembos nie. Ek het jou nie geroep om dood te gaan onder 'n besembos nie. Ek het jou nie geroep vir selfmoord nie. Ek het jou nie geroep daarvoor nie. Ek het jou geroep vir 'n profeet. En Elia staan op. En die grootste deel van sy bediening bly oor. Hy gaan salf sy opvolger Elisa. En Elia het nie gesterf nie. God het hom kom haal. Daar staan met 'n vuur, wa en perre. As Elia die hemel opgeneem. As Elia onder die besembos gesterf het, het hy dit gemis. Het hy dit gemis? Oukies, pas op, dat jy onder die besembos mis wat God vir jou wil gee en wil doen. Hoeveel mense het 'n pistool sy lewe geëindig en mis baie keer dit wat God vir hulle bedoel het. Pas op vir depressie. Pas op, dis 'n donker oomblik in jou lewe, dat jy mense nodig, dat jy God nodig. Elia beleef God onder 'n besembos. Sluit af. Jesus kom aarde toe. En wat doen hy? Hy laat mense God sien. Hy laat mense God sien. Want hy staan daar in Johannes, daar staan in Johannes 1 vers 14, die woord het vlees geword. Die woord, God se woord, het 'n mens geword. En mense beleef wie? Hulle beleef God. Want Jesus sê vir Filippus, Filippus, Johannes 14 sê, hy wat my gesien het, het God gesien. Oekies, Jesus is God as mens. Oekies, wie wat, somtijds het ons nodig om God te sien. Ek wil God sien, ek wil God sien. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand Jesus ontmoet het, sal sy lewe nooit weer dieselfde wees. Nooit weer nie. Het jy al by Jesus uitgekom? Mense kom nie by God uit nie, want hy is daar ver achter die sterre somewhere weg. Maar weet jy, as Jesus een mens word in jou leven, dan sien jy hom, jy beleef hom, jy ervaar hom. Wat doen Jesus? Hy raak siekes aan, word gezond. Hy raak mense wat blind is aan, hulle kan sien. Hulle belewe God. Hulle het 'n belewenis met God. En hulle lewens is nooit weer dieselfde nie. Die disippels beleef Jesus as die Messias. En hulle volg hom met hulle lewe. Disippel beteken volgeling. Hulle het God in Jesus belewe. En hulle het hom gevolg soos 'n skaduwee. Saggeus, my bekeringspreek. Daar staan, Saggeus wou Jesus sien. Hy wil God sien.
Klim in een boom, is een rijk man. Nogal een slechte plek voor een rijk man om in een boom te zitten. En toen Jezus onder die boom stond, toen zei Zacchaeus, klim af. Ik wil vandaag bij jou thuis gaan. En Zacchaeus zijn ganse leven verander. Hij wat gesteel het, hij wat geroof het. Hij zei die eerste ding wat hij doet. Die helft van je goed geef ik voor die armes. En dat is van iets voor iemand van iets afgeperst het. Dat betekent gesteel het, geef ik het vierdubbel terug. Ja, hulle sê mos, nou grappie, sommige mensen se beersie kom laaste tot bekering. Zacchaeus se beersie het eerste tot bekering gekom. Ek wil vir jou dit sê, dan is jy regtig bekeer. As jy vir die eerste keer sê, hoorie, my geld, gee ek weg. Maar nou nie sê, dis die enigste manier om tot bekering te kom, is jou geld weg te gee. Nee, ek sê net dit met Zacchaeus gebeur. Zacchaeus het God beleef. En sy lewe verander. Die vrou by die put, sy kom daar aan. Sy het 5 mans wat nie een man is nie. En Jesus weet het. Hy weet, hierdie vrou het 'n dors wat nie geles kan word nie. En die ken die story. Jesus sê vir haar, die water wat ek jou gee, sy nooit jou dors kry nie. En hierdie vrou hardloop terug na Sigar toe. En sy gaan sê vir mense, ek het die Messias gevind. En hierdie vrou, sy lewe het nooit dieselfde gewees nie. 'N belewenis met God. By 'n put. Belewenis. Van God by put. Zacchaeus, belewe God in 'n boom. Die vrou wat overspel gepleeg het, Johannes 8. Huh? Sy belewe, Jesus, terwyl ander mense aan 'n klippe wil doodgooi. Ek wil dit vir julle sê, oukies. Ek het beleef in my lewe. Dat mense God beleef in die slegste oomblik van hulle lewe. Hulle het my studeerkamer gesit. Dat is mense wat hulle met klippe. Ons mense is wreed hoor. Mense wat self rondloop en self rondvoeter is altyd die eerste om te skinder oor ander mense. Hulle sê as jy iemand agter die deur soek, staan jy self daar. Pas op, mense weet het. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou nie, ek gooi jou nie met klippe nie. Gaan en moet nie dit weer doen wat jy nou doen nie. Want dit maak jou lewe, vernietig jou lewe. Sy beleef God. Hierdie mense beleef sy een kerk wat haar wil doodgooi. Die konfariseers en die sadiseers. Sy beleef een kerk wat haar wil doodgooi. Kerkmense wat haar wil doodgooi. Maar sy beleef in Jesus, God wat vergewe. Jong meisie, in my studeerkamer, sy het in die platteland groot geworden, ek nie veel sê waar nie. Sy sê my dominee, ek het weet nie hoeveel, 15, 20 jaar laas is my voet in die kerk gesit. Ek sê, hoekom? Sê, ek in die platteland groot geword. Ek was in standaard 8 of 9, toe het ek swanger geraak. En ek het na die dominee toe gegaan. Sê, dominee, ek het oor die touw getrap, ek verwag 'n baba. Die dominee het onmiddellik dit vir die kerkraad gaan vertel, en die kerkraad het gesê, ons moet dat onder tig plaas. En dan namens van die kansel afgelees, so en so, Katharina, Maria, Johanna, is van nou af onder tig geplaas, want sy het oorspel gepleeg. Sy het nooit weer haar voet in die kerk gesit nie. Hoekom? Want het sy het een oomblik gesoek vir vergifnis en al wat sy gehoor het is veroordeling. Hierdie vrouwens het God belewe. Die kind van ou Thomas wat gesê het, ek sal nooit glo nie, as ek hom nie sien nie. En daar staan so mooi in Johannes 20, Jesus staan voor hom en sê, Thomas, hier is my hande, hier is my sy, hier is my voete. En hy belewe God. En hy roep uit, my Here en my God. En Thomas' lewe was nooit weer dieselfde nie. 'N belewenis met God. Die opgestaande Jesus staan voor Thomas. Paulus op die Damaskuspad, 'n man wat die Christene gehaat het, hy vervolg hulle. En dan kom een lichtstraal, weer een belewenis. Want het is een belewenis, die ouwens rondom het nie, het die licht nie gesien nie, hulle het nie die stem gehoor nie, want het is een belewenis van, net vir Paulus. En die Heere sê, hoekom vervolg jy my Paulus? En Paulus sê, Heere, wat wil jy moet ek doen? En Paulus staan op van die Damaskuspad af, en hy word die grootste prediker van alle tye. Hy skryf 3/4 van die Nieuwe Testament. Een man wat God beleef het. Oukies, ek is klaar. Die hele openbaring, die laaste boek in die Bybel, is niks anders as 'n belewenis wat Johannes van God gehad het. Hy het God belewe.
En hy probeer God beskrywe. En daarom verstaan mense so min van jou openbaring. Want een belewenis verstaan een mens moeilik. Want as iets wat mense beleef het, wat jy nie beleef het nie. Hy sien goed wat ons nie verstaan nie. Het is drake en een slange en het is... Die hele openbaring is een belewenis wat Johannes gehad het van God op Patmos. En in openbaring 4 wil ek afsluit mee. Openbaring 4 staan daar, dat Johannes skrywe wat hy beleef het. Hy sê, ek het die hemel oopgesien. En ek het een stem soos een trompet gehoor. En ek het God op een troon sien sit. En ek het duisende en duisende engele voor die troon gesien kniel. En hulle dag en nacht uitgeroep. Heilig, heilig is die Heere die Almagtige. Hoor jy? Een belewenis. Een belewenis van een man, Johannes, wat het beskryf het. En baie mense verstaan het nie. Wat jy sien, daar moet een tyd in jou leven kom, waar die hemel vir jou oopgaan. Dat is een tyd in jou leven, waar jy moet God op die troon sien sit. Dat is een tyd in jou leven, waar jy saam met die engele, voor die troon sal neerval, en sal uitroep, heilig, heilig is die Heere die Almagtige. Dis een belewenis wat jou leven verander. Amen. Heere, ek is maar net een bedelaar wat vir ander bedelaars kon sê waar ek brood vandaan kry. Heere, ek het probeer om vanoggend belewenisse met hierdie mense te deel, en hulle wat na my luister. Ek weet, dis mens gemaak, dis een menselike probeerslag. Maar Here, ek bid, dat ons elkeen, een eie besondere belewenis van U sal hê, wat ons hele lewe sal verander, in Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou vir jou kans gee, om jou liefdegawe vir die Here te gee. En jy sien die probleem is wat ons in die kerk gaan doen het, ons het, hierdie oomblik het ons een geldmaak oomblik gemaak. Jy gee dit nou vir die Here, is afpersing. As jy jou tiende nie vir die Here gee in die sal, is afpersing. Hoe lang het ons geld uit mense se sakke uit afgepers? Oukies, weet jy wat? God het jou geld nie nodig nie, regtig nie. Maar weet jy, sy bediening het geld nodig. Hierdie gemeente het geld nodig. En as jy met God een belewenis het, dan word hierdie geld gee, nou, een belewenis. Ek gee my lewe. Ek gee my tyd. Ek gee my plaas. Ek gee alles vir U, Here. Hierdie paar sente wat ek nou gee, hierdie paar rand wat ek nou gee, is eintlik maar net om te sê, alles wat ek het, is joune. En laat hierdie oomblik een heilige oomblik word. Moet nie dink aan hoeveel jy nou gee nie. Dink aan wat jy nou sê. Ek gee my lewe. Sing die liedjie. Ek gee my goud en my silwer. En ek gee my lewe vir die Here. Sy heilige oomblik. Hoe groot is ons God. Ons sal nooit weer Jesus in die krippie sien nie. Ons sal nooit weer Jesus aan die kruis sien nie. Ons sal hom eendag op troon sien. Want elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Ons gaan afsluit met nogal alleen, ek hoor my eiland roep en ek het al hierdie, en ek wil dit nie weer sê, nie baie mense sê ek nou al moeg vir my daar oor, maar hierdie alleen liedjies beteken my so baie vir al hierdie nader my God by u, ek hoor my heiland roep my, want ek het in die gevangenisdienst gewerk in die te dood veroordeel afdeling, en het was nie my voorreg nie, dit was vir my verskrikkelijk, om saam met manne wat gehang is, op te stap na die galg toe, omdat ek een bewaarder was. Ek het nie gehang nie, ek was nie laksman nie. Maar ek het opgestap saam met hulle. Ek seën julle elkeen met hierdie woorde,
Ervaar God elke dag. Ervaar God in alles en in allemaal, zodat elkeen God ook zal ervaren. Amen.